Goeiedag almal, ons gesels hierdie week oor daardie gedeelte in Jakobus 4 vers 7 wat sê, weerstaan die duiwel en hy sal van jou wegvlug. Maar nou, vandag, weerstaan die duiwel, maar hoe? Die woord weerstaan is anthistemai in Grieks wat in hierdie konteks beteken om doelgerig en aggressief teen die duiwel op te tree en om alles in jou vermoë te doen om elke aanslag wat hy teen jou voer te oorwin. Maar hoe? Hoe kan ek die duiwel weerstaan? Ons moet altyd onthou, ons moet nie 'n fout maak nie, die duiwel is jou teestander en hy voer oorlog teen jou en is vasbeslote om jou te verwoes. En dit is waarom die Here ons aanmoedig en sê, weerstaan die duiwel en hy sal van jou af wegvlug. Die belofte dat hy van jou sal wegvlug, verseker ons dat ons glad nie weerloos is teen Satan se planne nie. Ons kan nie die alibi voorhou, die duiwel het my dit laat doen nie, want ons kan en ons moet hom weerstaan. Daarom, wanneer die duiwel jou aanval, weerstaan hom in die eerste plek, gryp die Here vas in jou lewe. Ons eerste en grootste verdediging teen die planne van die duiwel is om in die regte verhouding met God te lewe. Jakobus 4 vers 7, onderwerp jou dan aan God. Die woord onderwerp is hupotasso in Grieks, wat in hierdie konteks beteken, organiseer jouself onder die heerskappy, die gesag en die leiding van God. En dan Jakobus 4 vers 8, ons verhouding met die Here, nader tot God en hy sal tot jou nader. Nou hierdie woordjie nader is ekgizo in Grieks, wat in hierdie konteks beteken, bind jouself onlosmakend aan die Here vas. Kan jy sien, is alles dinge wat ons moet doen om in die eerste plek Satan te weerstaan. Johannes 15 vers 4 praat van hierdie verhouding met die Here. Hy sê, bly in my soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra vir homself, as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie as julle in my nie bly nie. Dit is baie belangrik, ons moet kyk wat beteken hierdie uitdrukking, bly in my. Dit is die kragtige Griekse woorde, meinate en emoi, wat dui op die uitnodiging van die Here wat sê, wees in 'n permanente, 'n onbeweeglike eenheid met my. Ek wil so graag eienaarskap van jou lewe hê, om sodoende kragtig en instrumenteel saam met jou dinge te doen. Wow, is die Here nie goed nie? Daarom, fokus vandag in alles wat jy doen op hierdie baie belangrike wyse, hoe om die duiwel te weerstaan. Organiseer jouself onder die heerskappy, die gesag en leiding van God en bind jouself stewig, onlosmakend aan hom vas. Psalm 91 vers 13 sê die Here vir ons, op die leeu en die adder sal jy trap, die jong leeu en die slang vertrap. Here, baie dankie dat ons die duiwel kan weerstaan, dat ons hom suksesvol kan weerstaan. Daarom, Here, gryp ons U vas, ons wil ons verhouding met U herstel, onophoudelik in U teenwoordigheid bly. Dankie daarvoor, Here. Amen. Ons gaan môre kyk na nog 'n manier om Satan te weerstaan in elke opsig van ons lewens. Maar intussen, werk aan jou verhouding met God. Dankie daarvoor, Here. Amen.